Liewe vriende, dis sommer lekker vir ons om vir julle hier by ons te kan verwelkom. Vandag wil ek vir julle so een en ander vertel van die werksaamhede van die Laudium Outreach Group. Hierdie groep is 'n interkerklike Christen uitreikaksie wat die evangelie van Jesus Christus bekend maak aan die mense van Laudium en die omliggende gebiede as die enigste weg tot 'n ware lewende verhouding met God. Die uitreikaksie tree op onder die toesig van die West Point Baptiste Kerk in Laudium en streef daarna om sy aan sy te werk met al die verskillende kerkgroeperinge wat hulle ten doel stel om die koninkryk van God uit te brei. Die groep word opgemaak uit verskillende Christen vrywilligers en word finansiëel befonds deur die vrywillige bydraes van mede-Christene. Laudium is 'n voorstad aan die suidwestelike kant van Pretoria. En hoewel die gemeenskap in die verlede hoofsaaklik Indiër was, word die bevolkingssamestelling hedendaags aangevul deur mense van verskeie ander rasse en nasionaliteite ook. Die mees prominente godsdienstgroepe in Laudium is van die moslim en hindoe gelowe, terwyl Christene maar 'n klein persentasie van die geheel uitmaak. Die verskillende godsdienstgroepe leef gelukkig saam in relatiewe sosiale harmonie. Die werksaamhede van die Laudium Outreach Group bestaan hoofsaaklik uit persoonlike huisbesoeke en straatwerk en ook die uitgee van Bybels en Christelike lektuur op straat. Ons reël ook van tyd tot tyd geleenthede vir die kinders van Laudium, waar hulle kan bymekaar kom vir ontspanning en om saam te speel. Tydens so 'n geleentheid word tyd dan ook afgestaan daaraan om vir die kindertjies van Jesus te vertel. In 2018, nog voordat die COVID-epidemie uitgebreek het, het ons so 'n bietjie fondse in ons rekening gehad en toe besluit om die sokkerstadion in Laudium te huur vir wat ons genoem het 'n Family Fun Day. Die geleentheid is wyd en suid geadverteer en 'n geleentheid waar die hele gesin, jonk en oud, betrokke by sal kan raak. Die lede van twee motorfietsgroepe was daar en het as 'n eenheid deur die strate van Laudium gery om die nodige opgewondenheid aan te wakker en het toe ook by die stadion hul motorfietsvaardighede tentoongestel en vir die kinders, die kleintjies en die wat nie meer so klein was nie, geneem vir 'n rit op die motorfietsse. Ons het met die geleentheid ook 'n aantal sokkerwedstryde gereël en Franna van The Living Ball het 'n aantal speletjies en kompetisies vir die kinders aangebied. So reg deur die dag en veral aan die einde van die program het ons 'n uitstekende geleentheid gehad om die evangelie van Jesus te kon deel met almal wat daar teenwoordig was. Tydens Kersfees verlede jaar het ons die jong mense van White Blocks bymekaar gebring vir 'n Kerspartytjie by Sanker en Permisha se huis. En behalwe van die speletjies en plesier, asook die ete wat vir hulle voorgesit is, het ons 'n geleentheid gehad om met hulle die ware betekenis van Kersfees te kon deel. Die feit dat ons op die dag terugdink aan die tyd toe Jesus gebore is, as die verlosser van die wêreld. Ons straatuitreikaksies behels die opslaan en saambind van 'n aantal gazebos op straat of voor iemand se huis, waar ons 'n aantal stoele uitpak, geskikte klankstelsel opstel en dan 'n paar sangitems lewer en die evangelie van Jesus Christus met almal deel wat teenwoordig is en die wat inluister vanuit hulle eie woonstel. Gedurende die Grendelstaat het ons die toestemming verkry van die polisiebevelvoerder in Laudium om in 'n sekere doodloopstraat waar daar 'n aantal woonstelblokke in die omgewing was, 'n optrede te reël waar tydens ons vir die inwoners aangesê het om nie uit te kom nie, maar om in hulle woonstelle te bly terwyl hulle na die sangitems en die boodskap luister. Ons maak ook van dieselfde platform gebruik om deur Christen filmvertonings die boodskap van Jesus met die mense van Laudium te deel. Van tyd tot tyd het ons die voorreg om belangstellendes van verskeie kerke by ons in Laudium te ontvang. Die lede van sulke groepe is begeerig om meer uit te vind oor hoe om die evangelie van Jesus Christus met Hindoe en Moslem aanbidders te deel. Na 'n baie openhartige bespreking omtrent die onderwerp, word daar gewoonlik by 'n Hindoe tempel asook by 'n moskee aangedoen en soms word selfs 'n etetjie aangebied om die besoek mee af te sluit. Dit gebeur ook dat ons uitgenooi word om by ander gemeentes meer te kom vertel van die werksaamhede van die Laudium Outreach Group en sulke uitnodigings is iets wat ons met graagte onderneem. So wat sou die vereistes wees om te kan deelneem aan so 'n uitreikgeleentheid? Enigeen wat vir Jesus Christus aangeneem het as sy of haar persoonlike saligmaker en wat 'n begeerte het om ander mense vir Jesus te bereik, is welkom om by ons aan te sluit. Ons vereis nie enige Bybelskoolopleiding nie, slegs 'n persoonlike ervaringskennis van die reddende genade van Jesus in jou eie lewe. Sou jy belangstel om by ons aan te sluit? Skakel asseblief een van die nommers op die volgende skyfie en wees maar net gewillig om in te skakel by enige van ons aktiwiteite wanneer jy beskikbaar is. Dankie vir die geleentheid om hierdie inligting met jou